Hartlik goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Ons het die voorreg om hierdie mooi dag in die naam van ons Here te begin en mag vanmôre se boodskap vir elkeen van ons tot groot seën wees. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees vanmôre Psalm 117. Loof die Here, alle nasies. Prys hom, alle volke, want sy goedertierenheid is geweldig oor ons. En die trou van die Here is tot in ewigheid. Halleluja. So in die begin van 'n nuwe jaar is dit gepas om die Here te loof en te prys uit die diepte van ons harte uit. Hy is die enigste ware God, die skepper van hemel en aarde. Hy is ook die skepper van die natuur, insekte, diere, voëls en in die besonder die kroon van sy skepping, die mens. Ons as mense is kinders van die lewende God. Ons is gemaak in die eerste plek om deur ons lewens God te verheerlik. Ja, liewe vriende, elkeen van ons het 'n doel hier op aarde. Die Here het dit so beplan dat ons in hierdie tydstip van die wêreldse geskiedenis sal lewe. Ons hoogste doel moet wees om God te verheerlik met ons lewens. Ons moet hom loof en prys elke dag vir wie hy is. En dit is waaroor Psalm 117 gaan. Die psalmskrywer roep alle nasies op om die Here te loof en te prys. Hoekom moet hulle dit doen? Want sy goedertierenheid is geweldig oor ons en die trou van die Here is tot in ewigheid. Ja, die Here is baie goed vir ons. Sy grootheid, sy goedheid, sy genade en almag is oorvloedig in hierdie wêreld. Maar hy is ook 'n God wat getrou is aan ons wat sy kinders is. Die trou van die Here is nie net vir vandag en môre nie, maar tot in alle ewigheid. Dit is deel van wie God is. As hy beloftes in sy woord maak, hou hy dit. As hy 'n pad saam met jou loop, sal hy jou nooit in die steek laat nie. As hy 'n plan vir jou lewe het, sal hy dit uitvoer. Die trou van die Here is tot in alle ewigheid vir ons almal. En so in die begin van 'n nuwe jaar moet ek en jy die Here loof en prys vir wie hy is. En kom ons loof hom dat ons 'n nuwe jaar mag ingaan om tot sy eer te mag lewe. Kom ons bid vir wysheid, insig en krag en om elke dag aan hom ook getrou te lewe. Kom ons loof hom vir sy Heilige Gees se leiding en vir sy woord wat die lig vir ons pad en die lamp aan ons voet is. Vanmôre wil ek vir jou persoonlik kom oproep. Loof die Here. Prys hom, want sy goedertierenheid is groot oor ons elkeen en sy trou is tot in alle ewigheid. Mag hierdie dag vir jou baie geseënd wees en kom ons gaan lewe ook vandag tot eer van die Here. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons in hierdie nuwe dag voor U in aanbidding kan buig. Ons loof U, Here, as ons God en Vader en Koning. Ons prys U naam, want U is die enigste God. U grootheid en goedheid is so wonderbaarlik. Dankie dat U trou tot in alle ewigheid vas staan. Wil U hierdie mooi nuwe dag vir ons ryklik seën. Werk in ons harte deur die Gees. Hou ons naby aan U en bou ons op, Here, dat ons lewens U altyd kan verheerlik. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n geseënde dag.